Goed, graad 11, les 21, ons is nog steeds bezig met die keesomme. Jy kan sien ons nog baie gaan inoefen, maar nou moet ek so paar nitty gritty goedetjies vir jou gee. Een van die goeders wat gevra word, en ek kon dit nie vir jou vra toe ons daar was nie, is, by die linkerkant, regterkant somme, nou ek spring ek nie weer terug daarna toe, want ek iets vergeet nie, daar is net iets wat ons nie kon doen daar nie. As ek vir jou som gegee het soos hierdie, en vir hersiening is dit een goeie ding, dat ons gou-gou weer sê, bewys hierdie identiteit. So bewys linkerkant gelijk aan regterkant. Jy gaan nie aan die regterkant karring nie, alhoewel jy dan weet, tan kan geskryf word as sin of kos. Hoe sal ek die linkerkant hanteer? Nou as ek by tan wil uitkom, dan denk ek moet sin of kos kry, so ek hoop hier gaan net sin oorbly. Maar met ander woorde, as ek nou wil gaan faktoriseer, sê ek net gou-gou kyk. Oeps, ja, hy is verkeerd geskryf in die handboek. Daar moet 'n derde mag wees. Dan gaan ek kan faktoriseer bo-op aan die lyn deur 'n gemeenskaplike 2 en 'n sin x uithaal. As ek vir 2 sin x uitgehaal het, dan bly daar oor. Oeps, ek het hom verkeerd geskryf. Ai ai ai. Daar moet 2 tan x wees, ekskuus tog. Daai die handboek het hom onder geskryf, maar dit kan nie so werk nie. Dit moet 'n eksponent 3 wees, is een van die voorbeelde. So as ek die 3, as ek 'n sin gaan uithaal daar, dan bly daar nog sin kwadraat oor. En as ek 2 sin uithaal, dan bly daar kos kwadraat oor, en jy is nou al gekonfuseerd om dadelik vir my te kan sê, maar juffrou, daai is 1. Hoe gaan jy dit vir my skryf? Asseblief wys dit vir my, dat daai is dan gelyk aan 1. Presies soos wat ek hier vir jou maak, dat jy kan sien. En dan wys jy vir my, maar daai is met ander woorde, tan. En dit wil sê, linkerkant is gelyk aan regterkant. Nou kom die B gedeelte in. Terug by die identiteit, ons ken die linkerkant gelyk aan regterkant storie, maar die B deel vra die volgende. Nou gaan ek dit uitvee, want jy sê, het ons nou klaar dit gedoen. Die identiteit is bewys, linkerkant is gelyk aan regterkant. Maar nou gaan die vraag aan en hy sê vir my, luister, vir watter waardes sal hierdie ding nie werk nie? Nou jy ken goed wat nie werk nie as die 3 rooi ligte. Wanneer 'n som nie wil werk nie, is dit een van daai 3 rooi ligte. Naamlik, enige tyd wanneer 0 tot die mag 0 uitpop, kan dit nie werk nie. Ek dink nie ons is besig met dit hierso nie. Enige tyd wanneer daar 'n vierkantswortel of enige ewe wortel is met 'n minus in, hier's geen wortels nie. En die derde rooi lig is as jy deel met 0. Is hier 'n moontlikheid van deel met 0? As daar nie 'n breuk is nie, absoluut. As dit 'n breuk is, dan kan ek deel deur 0. As daar nie 'n breuk is nie, gaan daar nie 'n probleem wees nie. So met ander woorde, punt nommer 1 is, hierdie ding sou 'n probleem wees as dit wat onder die lyn staan 'n 0 is. Nou luister na al my Afrikaanse woorde en dan skryf ons dit in wiskunde. Ek mag nie deur 'n 0 deel nie. So hy gaan ongedefinieerd wees as daai ding cos x gelyk is aan 0. Luister mooi na my woorde. Hierdie ding sal nie kan werk as dit wat onder staan 0 is. En wat is daai? Daai is 'n kees sommetjie wat ek nie met jou gedoen het toe ons daar was nie, want ons het nog nie gekees nie. Sien jy hoekom dit nou bymekaar? En hierdie is ook by oefening 7.13, kom al so oefeningkie by vir dit. Ek gaan dit nie kombineer nie, ons het nou al te lank met die kees gespandeer, maar ek wil dit toch vir jou gaan wys. Dan met ander woorde, cos x, dit is goed wat jy ken, maar ek het dit nog nie pertinent specifiek vir jou gewys nie. So as ek vraag vir wat er waardes gaan die volgende identiteit, dit is toch 'n identiteit, die feit dat dit gelyk is aan dit, maak 'n identiteit. Jy ken net eintlik 2 geleerde identiteite, sin kwadraat plus kos kwadraat is 1, en tan is sin op kos. Maar as ek nou hierdie identiteit bewys het, linkerkant gelyk aan regterkant, nou vraag ek vir jou, hoorie, maar wanneer kan hy nie werk nie? Dan kan jy nie vir my sê nooit nie, dan moet daar iewers een of ander rooi lig wees. En die eerste rooi lig is, dit wat onder die lyn staan mag nie 0 wees nie. So hoe skryf ek, dit wat onder die lyn staan kan nie 0 wees nie, en hy sal ongedefinieerd wees as hy wel gelyk is aan 0, daar is my type 1. Nou kan ons die keesom gaan doen, want soos ons nou bespreek het, ons gaan kos as het gelyk is aan 0 om hanteer asof hy plus is. So waar is kos positief? Ons gaan sê kwadrant 1 en kwadrant 4, ons gaan die verwysing soek, kry sien nie, dit is type 1,
type 1. Verwysingshoek kos is gelijk aan 0 vir 90 grade. Vir kwadrant 1 gaan jy sê, hoek se naam is x, 90 grade plus k 360. En vir kwadrant nummer 4 gaan jy sê 360, x is 360 min 90 plus k 360. En jou antwoord is 270 plus k 360. Goed, nou sê hulle vir jou, goed, dit is nou jou antwoord. En kies, en jy is baie happy met jouself. Ietsie wat ek jou nou nog nie geleer het nie. Maar die oomblik as jy ooit met tan werk, is daar altijd een moontlikheid dat hy 'n krisis kan hê. Hoekom? Want tan self, inherent het hy sy probleme. Tan is vol issues. Tan self is vol issues. Wat sy issues? Altijd op sy asymptote bestaan en nie. Val hy van die bus af, hak sy koppie uit. 90 grade, 270 grade, min 90, min 270, gaan altijd een issue vir tan wees. En dis wat jy nou vir my moet skryf. En tan x is ongedefinieerd vir wat? Nou moet jy dit gaan skryf. Hoe gaan hy ongedefinieerd wees? As x gelijk is aan 90 en 180, 180, 180 en 180, 180 terug. Kyk of jy met my saamstem wat ek daar skryf. Tan gaan nie kan werk vir x gelijk aan 90 en elke veelvoud van 180 verder wat by al sy asymptote. So as jy ewer moet vir my sê wanneer is tan ongedefinieerd, is dit die antwoord. So as al iewers in 'n sommetjie nie 'n breek was nie, maar die antwoord was gelijk aan tan en ek vraag vir jou wanneer is hy ongedefinieerd, dan sê jy nie vir my nooit nie. Tan self het issues. Sy ingeboude probleme, sy beperkinge, is sy asymptote. So as ek met hierdie som werk, gaan dit altyd linkerkant regterkant wees, behalwe as dan x dan nou 90 is, gaan hierdie som nie werk nie. Hierdie kant gaan werk met 90, maar daaiene gaan nie, want dan 90 bestaan nie. So as ek kind nou gevra is vir hierdie stukkie, is gewoonlik so 3 punte na die linkerkant regterkant. Dan moet jy hierdie klein stukkie doen wat 2 puntjies gaan tel en daai gaan 1 of miskien 2 punte getel het. Maar jy moet onthou dat dit 90 grade ook is. So kom ons kyk 'n bietjie na die totale antwoorde hier. Het ek ook 90 gehad? Sien jy dit? Plus 360 plus 360, maar hier sê ek 90 plus 180, so daar's elke tweede een missing hierso. 270, as ek weer hom sê 360 verder en 360 af, dan gaan ek, as ek 360 af, dan by minus 90 uitkom. So sien jy die klomp vul mekaar aan. Kom ons kyk 'n bietjie as dit so spesifiek moes wees. Wat kan hierdie x alles wees? So 90 self plus 360 is 450. Kom ons gaan af. Min 360 is min 270. Daai ene gaan 270 self wees plus 360 gaan baie ver wees. Trek af is min 90. Van daai ene 90 self is klaar hier. Tel 180 grade by, dan sit ek by 270, sien jy hom, daar is hy klaar. Trek 180 af, dan sit hy by min 90, daar is hy klaar. So hy is eintlik al klaar binnen die ander bevat gewees. Maar ek wil vir jou pertinent sê, as ek iewers jou vra vir watter waardes is hy ongedefinieerd, dan kan dit een van die drie rooi ligte wees. Uit die aard van trig waarmee ons nou besig is, gaan dit nie daai 0 tot die mag 0 kan wees nie. As al nergens, kan daar een wortel iewers in wees, hierso, mens kan dit seker inwerk. Wortel is, moet dan nie een negatief binne in hom wees nie, en dan, jy mag nie deur 'n 0 deel nie. Maar tan self, as daar een som sonder enige van die rooi ligte is, maar daar is een tan, dan is daar een kans dat hy kan ongedefinieerd wees, want tan self is ongedefinieerd op al sy asymptote. En daar staan jou antwoord vir tan se ongedefinieerdheid. Tan sal ongedefinieerd wees orals as hy x en enige veelvoud van 180 verder of kleiner gaan wees. Altyd, dis 'n gegewe antwoord. So as daar gevra word vir watter waardes is hy ongedefinieerd, dan moet jy kyk na die rooi ligte en as daar 'n tan iewers is, dan kom daai stukkie daar by. Goed, daar is so hier en daar nog 'n dingetjie wat ek vir jou wil wys. Algemene oplossing. Wat jou instink, is hierdie een type 1 som? Ja, nee, ja, nee. Is dit sin of kos of tan gelijk aan een getal? Ja, maar wat nou van die kwadraat? So hier is twee goed wat jy kan gedoen het. Eerste ding wat jy kan gedoen het, is om vir my te sê, nee, jy verwag 'n bietjie.
Kom ons vat daai 1 oor, dan word hy sin kwadraat min 1 gelijk aan 0. En dan het jy nou soveel opties. Jy ken jou eindelike middelnaam wat alternatief is, nee. Want daar kan ek nou skryf cos kwadraat is gelijk aan 0. Reg? Maar as jy dit gedoen het, gaan jy precies by dieselfde soort som uitkom as wat ek hier gehad het. Ok, maar kom ons sê nou maar dit. Of jy kan gaan faktoriseer. So ek wil nou vir jou wys, ons gaan asseblief nooit somme op 6 verskillende maniere doen nie. Maar met faktorisering, as ek sê dis tipe 4, en ek faktoriseer, dan is dit mos verskil van vierkante. Sin x min 1 en sin x plus 1 gelijk aan 0. Wat beteken ek gaan sin x gelijk aan 1 of sin x gelijk aan min 1 nie? So ek het 4 antwoorde, 1 vir hierdie 1, 2 vir daai enetjie. Nou, dit kan jy nou aangaan doen, want dit gaan op dieselfde ding neerkom as wat ek nou vir jou wil wys. Mag ek nie maar soos in algebra, as daar gestaan het x kwadraat is gelijk aan 4, kan ek nie maar gaan sê aan beide kante kwadraat, vierkantswortel nie, mits jy net onthou om te sê plus of min. Ja, jy mag. As jy gaan vierkantswortel aan al twee kante van hierdie ding, dan val die kwadraat ons weg. En dan staan daar, sin x is of plus of min 1. Maar dit is precies wat ek daar gekry het, sien jy dit? Plus of min. Nou het ek gesê cos kwadraat gelijk aan 0. Dan kan ek ons net sowel die ding gaan wortel en dan gaan ek kry cos x gelijk aan 0. Maar plus of min 0. So waar moet hy wees? Eindelijk ook dan in al die kwadrante. Nou met 0, kom ons gaan nou nie daai ene ook nou doen nie. Maar kom ons kyk na hierdie enetjie dan. So of ek nou het so apart geskryf het, as ek hom nou wil gaan sê, stap 1, wat is 'n kwadrant? Dan sal ons nou 4 van hulle, want hy is plus vir sin daar, en sin is negatief daar. Goeie griet, nou moet ek al 4 skryf. Jy kan, en ek gaan dit nou vir jou so doen, want dan gaan hulle jou die minste confusing wees, om te sê kwadrant 1 en kwadrant 2 en kwadrant 3 en kwadrant 4. Jy kan dit so doen en meeste ons gaan voel, dis minder confusing. Want dan vir kwadrant 1 gaan jy net sê x is gelijk aan, ok, wat is my verwysing soek? Want dit is sin gelijk aan 1, dis by 90 grade, so het gaan 90 plus k 360 wees. Vir kwadrant 2 is het 180 min 90 plus k 360. Vir kwadrant 3 is het 180 plus 90 plus k 360. Vir kwadrant 4 is het 360 min 90 plus k 360. Goeie griet, ja, kom ons kyk verder. So dit gaan wees 90 plus k 360, kyk een bykie hier. Dit is die selwe antwoord, dit is ok, soos in algebra, dit is ok om te sê, x is 2 of x is 2, selwe antwoord. Selfde hier, 270 plus k 360, en as ek daar afgetrek, dan kry ek ook die selfde ding, toevallig, wat ek vir wil sê is, moet nie stres nie. As jy dit wil doen en jy sien as 4 kwadrant, jy skryf al 4 en jy los het net so, is het 100% reg, maar dit jy vergeet van die case nie, 100% reg, maar jy sal nou sien in memorandums, gaan baie ouens die volgende doen. Reg, net so, 1 antwoord. Juffrou, ek het 4 antwoorde, kom ons kyk. Want ek weet nou al hoe om daarna te gaan kyk. Ek kan ons nou sien, 90 plus 360 gaan 450 wees. Maar as ek gaan sê 90 plus 180, dan gaan ek by 270 uitkom. So hierdie antwoorde gaan wees 90, 450, trek 90, 360 af, dan is het min 270. En so het ek nou so paar kies vir hierdie twee, wat die selwe ding is. Voor daai ook, kom ons begin by 270. 270, kom ons trek 360 af. Waar kom jy af uit as jy 360 afgetrek het? By minus 90. Kijk nou, ek het nie nou gesê, trek 90 nog af nie, so ek het nog nie by een van hulle uitgekom nie. Maar as ek begin by hom en ek sê 270 trek af 360, kom ek by minus 90 uit. So as jy dit gaan neerskryf, jou baie 4, en myne net daar, en ek sê dit is 90, yes, daar is hy, plus 180, dan gaan dit vir my gee 270, ek het nog nie by hom uitgekom nie, 270, trek af, min 90, en jy sal sien, dit gaan met mekaar oor, vleel. So wat ek vir jou wil hier gewys het is, jy mag maar
vreselijk uitgebreid skryf. Dis geen probleem nie. Wat ek vir jou wil wys is, die memo sou dalk dit gesê het. En nou dink jy nee, jy's like, hoe gaan ek nou hierby uit kan kom? Gaan ons nie kan werk nie. Ja, dit gaan. As jy jou nou al vier van hulle, wat nou eintlik baie dieselfde is, twee van hulle, twee van hulle, se algemene of se spesifieke opskryf en myne wat jy in die memo gekry het gaan uitskryf, sies jy, okay, maar ons kom by dieselfde spesifieke uit en dan sit dit okay. Al wat jy hoef te doen is net daai. Ander alternatief om aan te gedink het, en ek moet dit doen vir die ouens wat nou hogere levels kan doen. As jy dan nou dink aan tan, toe tan gedoen het ek elke keer vir gesê, maar daai twee gaan presies 180 uit mekaar uit lê. So jy hoef dan nie hierdie een te doen nie. So jy kan net 1 doen en nie 3 doen nie. Maar dan moet jy net hier skryf 180. En by die 2 en 4 die een dieselfde, dan kan ek een van die twee gaan doen en die ander een scratch. En dan gaan ek net ook hier so skryf 180. En op die ou ene kom ek weer uit by wat jy vir nou net hier onder geskryf het. By 90 plus kaal 180. Ek wil dit vir jou noem dat as jy 'n ander memo sien, dat jy jou nie doodskrip daarvoor nie. Daar's ander alternatiewe. Ek dink die maklikste vir meeste kinders is plus en min beteken al vier kwadrante skryf al vier. Dit gaan jou 20 sekondes langer vat en jy gaan nie so gestres wees daaroor nie. Goed. Goed, ek wil vir jou nog een laaste voorbeeld wys. Allerhande nitty-gritty goedjies wat jy nou nog gaan moet gaan oefen wanneer jy op jou eie verder en meer gaan oefen. Sal jy raak loop sekere goedjies. Dit wat ek met jou gedoen het is die algemene vragies. Nou hier's nou 'n snaakse ding. As jy hier gaan kyk daaroggend, ek het alweer los op vir x terwyl ek besig is met theta. Goed. Los op vir theta. Definitief case. Definitief tipe. 2 of 3, maak nie saak wat een jy sê nie, maar die hoeke is nie dieselfde nie, maar hier is 'n krisis. Wat nou van daai? Want juffrou het nooit gesê as haar 'n minus is, wat moet jy gaan maak nie? Van 'n sin en kos. Die ene met die hoeke wat dieselfde is, as die hoeke dieselfde was, nou 'n probleem, want as jy deel van die antwoord net 'n minus dan wees nie, gaan hom oorvat. Goed? Maar maak nou nie saak wat dit ook al is, ek dink dit was 'n 2 wat daar gestaan het. Kom ons los hom so. As dit so lyk, het ek 'n krisis. Want ek sê vir jou, as die hoeke nie dieselfde is nie, maak dan al twee kos. Maar as hier staan min kos, wat en plus kos wat. Dan kan jy nie net die kosse laat wegval nie, want wat word van hierdie minus? Daar's 'n issue. Hierdie minus moenie hier staan nie. Hy moet iewers hier binne in gaan staan. En dis hoekom herinner ek jou weer aan jou negatiewe hoeke, die uiteindelike reëls wat ek vir jou geleer het van negatiewe hoeke is. As 'n hoek negatief is, maak die hoek positief, dan word die verhouding negatief. Behalwe vir kos. Omdat kos positief, positiewe hoek, negatiewe hoek, gaan albei van hulle nog steeds positiewe verhoudings wees. So of die hoek nou positief of negatief is, die verhouding vir kos gaan positief wees. Dis die reëls, jy hoef dit nie te ken nie. Daai nie. Jy moet net weet, as die hoek negatief is, maak hom positief, dan word die verhouding negatief. Maak die hoek positief, dan word die verhouding negatief, behalwe vir kos. Haha, so hy bly plus. Hoek word positief, verhouding word negatief, behalwe vir kos. Dis jou resepie, dis jou resitasie, jou gediggie wat jy heeltyd vir jouself opsê. As ek 'n negatiewe hoek het, word hy positief, maar die verhouding word negatief behalwe vir kos. Dis jou reëls. So, kan ek dan nou nie reverse nie? En as ek nie daai minus daar soek nie, om weer terug by die hoek gaan sit nie. In ander woorde, dan gaan dit word sin van negatief theta. Juffrou, hoekom wil jy dit nou doen sodat ek kan aangaan met hierdie tegniek van my wat sê maak nou al twee omdat die hoeke nie dieselfde is nie. Voordat hy negatief is, het niks daarmee te doen nie. Die hoeke is nie dieselfde nie, so jy moet al twee kos maak. So ek gaan hom maak kos van. Goed. En dus, as ek hom nou kos wil maak, gaan ek moet sê 90 minus die minus, wat dan 'n plus gaan word. Onthou, as ek sin in kos verander of kos in sin verander, dan sê ek 90 minus wat ook al die oorspronklike verwysingshoek was.
So 90 minus minus gaan dan een plus theta word. En nou moet jy nou nie laf raak en sê, o, juffer, dis een poef-paf som nie. Jy is helemaal recht, dis poef-paf. As jy so sê poef theta, paf sin, dan kom jy weer uit by wat jy was. En dis heeltemal recht. Maar, onthou nou net, as jy in die tweede kwadrant is, cos was in die tweede kwadrant negatief, so daar moet staan min sin. Ok, maar ons is terug waar ons pas. Moet nie in cirkels werk nie, daar is een doel met wat jy gedoen het. Jy wil uitkom by hierdie stap, waar die twee kose gelijk is aan mekaar, so dat jy wat kan doen. Toe jy kan sê, daai is gelijk aan daai. 90 plus theta is gelijk aan 2 theta. Hoeveel antwoorde is nou hier? 1 antwoord. Jy moet het recht doen dier te sê, plus min, en plus K3, 60. Daai techniek is, as die hoeken nie dieselfde is nie, maak al twee kos, en as al twee kos is, gaan daai hoeken gelijk wees, maar hier moet staan plus pin en daar moet staan K3, 60. So dan het ek 90 plus theta gelijk aan 2 theta plus K3, 60 is die 1 optie. Of 90 plus theta gelijk aan min 2 theta plus K3, 60. En iewers moet K staan, moet jy vergeet nie. En as ek nou gaan oplos, kry ek min theta gelijk aan min 90 plus K3, 60. Dwars dit deel met een minus, dan krijg ik plus 90 min K3, 60. Hierdie gaan word 3 theta, theta plus 2 theta, gelijk aan min 90, K3, 60. Deel dier 3, deel dier 3, deel dier, het is positief 3, 110, 20. Reg, algemene oplossing. So wat was snaaks aan hierdie som? As ek hier begin het, het niemand een probleem gehad nie. Die minus was die issue van hierdie rede hoekom ek hier een voorbeeld vir jou gewys het. Goed, wat kan andersins hier gebeur het? Net een laaste dingetjie. Sê nou die som het begin by. Minus daar. Dan moet jy nou hierdie goed weer onthou. As die hoek negatief is, word die hoek positief en die verhouding word negatief. Maar dis een probleem vir kos. Daar kan nie een minus staan en dan kan ek sê, ok, maar sit hom by die hoek in nie. Want dit werk nie met kos so nie. Want nou, as daar een minus staan en ek sê, dis gelijk aan die, is dit nie waar nie. Jy kan nie nou sê, o, juffrou, kom ons maak hom so, dat die kos by die hoek gaan staan nie, want dis nie waar nie. Want dis juist as dit een negatieve hoek is, word hy een positief en hy bly een positief nie, een minus nie. So wat sal jy dan moes doen, as dit die vraag was? Dan doen jy precies wat hier staan, vat hom naar die andere kant toe, dat hy by sin kan staan, want by sin kan hy van die verhouding voor negatief, na die hoek negatief toe gaan. So ons doen daar in reverse. As die hoek positief is, maar die verhouding negatief, maak die hoek dan negatief en die verhouding dan positief. Maar jy kan het nie met kos doen nie, omdat kos juist die ene is wat positief bly. As hy by die kos gestaan het, vat hom net naar die andere kant toe, dit moet 'n vergelyking, en as daar een minus staan, gaan jy precies die selfe som verder doen. Sien jy wat ek jy wil sê, dier hierdie stap hier in te gesit het? Daar kan hy nie wees nie, hy moet hierdie kant kom staan. Want by sin kan hy by die hoek gaan staan en die verhouding word positief, so dat die rest van my sommetjie kan reg uitwerk. Goed. Goed, en hier is jou huiswerk dan, oefening 7.12 met nummer 2F, en dan die laaste oefening, is daar twee sommetjies, een het daar van ongedefinieerd by, en nog een paar keer sommetjies dan daarby.